Jou daaglikse CLF inspirasie. Gee dit vir Jesus. Bring dit vir my hier, sê hy. Matteus 14 vers 18. Ons almal weet seker van die keer toe Jesus duisende mense kos gegee het met die 5 brode en 2 visse. Al daardie mense het na hom kom luister. Toe dit aand word, wou Jesus se disippels die mense wegstuur om vir hulle kos te koop. Jesus het egter vir sy disippels gesê dat hulle vir die mense kos moet gee om te eet. Maar al wat hulle in die hande kon kry, was die 5 brode en 2 visse. Dit was vir die disippels 'n groot probleem, want hoe kan jy vir soveel mense daarmee kos gee? Dit was 'n onmoontlike taak. Gelukkig was Jesus daar om te help. Nadat Jesus opgekyk het na die hemel en die seën gevra het, het die disippels die vis en brood aan die mense uitgedeel. Almal het genoeg geëet en daar het nog baie oorgebly. Soms het ons ook 'n groot probleem. Moenie van Jesus vergeet nie. Gee dit vir hom en hy sal dit vir jou oplos. Glo en vertrou net. Die Here kan alles doen. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U vandag vir my geleer het om my probleme vir U te gee. Amen.